Die vektordiagram toon die aanvanklike momentum P1, die finale momentum P2 en die verandering in momentum delta P vir 'n motor wat op 'n reguit horisontale pad beweeg het. Watter een van die volgende sketsgrafieke toon die momentum van die motor vir die tyd wat die motor op die pad beweeg het korrek? Die korrekte antwoord is A. As ons kyk na die vektordiagram, dan sien ons P1 en P2 wys in dieselfde rigting. Dit beteken of beide is positief of beide is negatief. Die tweede ding wat ons sien is dat vanaf P1 na P2 is daar 'n afname. Dit word verduidelik deur die delta P wat in die teenoorgestelde rigting is. Met ander woorde, daar's een van twee opsies. Of 'n groter positiewe waarde wat dan afneem na 'n kleiner positiewe waarde, maar beide is steeds positief want die rigting bly in dieselfde rigting, of 'n negatiewe waarde en dan 'n kleiner negatiewe waarde. So, die enigste opsie is A, want ons begin met 'n positiewe waarde, daar's 'n afname in die momentum en dit bly positief. B sou 'n toename in momentum voorgestel het en C beteken daar is 'n verandering in die rigting, net so by D is daar 'n verandering in die rigting. Met ander woorde, A is positief en positief, B is positief en positief, C is positief en negatief en D is negatief en positief. En daarom is die korrekte antwoord A.